Dat is een goeie morgen, Cassie. Hoe gaan met jou en Elby? Dit gaan baie goed met ons, daar is nie klagtes nie, en met jou en Christine? Ja, nee, baie goed, baie dankie Cassie, en welkom allemaal bij die afkondigings vanochtend. Ons het een paar lekker opwindende goed wat ons wil deurgee. Die eerste een, Cassie, is ons het vanmorgen kers om aan te steek vir gebed. Dis heeltemal reg. Ons wil vraag dat jullie elkeen sommer een kers aansteek en stil raak en voorbidding doen vir ons algemene synode, vir die ringsitting, en ook voor ons speciale gemeenteraadsvergadering die 12 oktober. Ja, dus die streeksynode, Cassie, nee? Ja. Ja, Ooskaapsynode, die ringsitting, en al twee gaan digitaal plaasvind. Dis heeltemal reg. En dan die gemeenteraadsvergadering. So ons het vir hierdie drie dinge regte gebed nodig. En dan, Cassie, wil ons dankie sê vir water. Ja, baie dankie vir almal se water. Ons het 'n hele paar liters, oor 1000 liter water, wat ons hierdie Sondag hankie toevat, en ons gaan dit gaan aflaai. Ons vra asseblief, as jy kan, bring jou bakkie, of jou sleepwa, of jou kar, en kom sluit by ons aan 10:45, hierdie Sondag, hier by die Complex Campus, en ons gaan ry om 12:00 daar in hankie te wees, om dit af te laai. Kom ons gemeente gaan as 'n familie, om uit te reik na ons gemeenskap. Daar is hy, so as jy van verskillende punte af ry, van De Gama, of Paradise Strand, of Golwef, en af, dan kry ons mekaar of half, 10:45, 11:30 hier by die complex, of ons kry mekaar by Hankie se NG Kerk om 12:00. En Cassie, ja, saam met daai lekker waterproject wat ons gehad het, is daar 'n nuwe reeks wat voorlê, 'n reeks waaroor ek baie opgewonde, en dit is... Dit is die reeks wat so by die 10de maand aansluit. Vir 10 weke gaan ons 'n reeks hê waaroor gaan oor die potensiaal, en dit bly 'n verrassing vir wat voorlê, maar ons is baie opgewonde daaroor, en ons wil regtig hê dat jy deel sal word daarvan. Wat is jou potensiaal? Maar ek wil nie te veel laat uitlaat nie. Daar is hy, so al die klein groepe, alle individue, dis 'n lekker reeks wat ons kan uitsien, en baie welkom daarby in te skakel. En daarmee saam, Cassie, het ons die voorreg en geleentheid dat ons nog allemaal hier in die lewe kan wees, en dat die Here ons seën om ook vir ander te seën. So 10de maand is so geleentheid om regtig vir die Here dankie te sê vir sy liefde en sy genade, nê? En 10de maand lê nou om die draai. Heeltemal reg. Ons is so opgewonde en so dankbaar oor hoe die Here ons seën in hierdie gemeente. En julle 10de maand is altyd deel daarvan, en asseblief, u weet en die Here weet, u kan net u dankoffer bring. Cassie, ek gaan hierdie kers vir ons so hou, en dan wil ek vir ons die afkondigings vandag met 'n gebed afsluit. Is dit reg? Dood reg, David. OK, Here, dankie dat u vir Cassie en vir albei wat altyd ook albei COVID positief was gesond gemaak het. En dankie vir alle ander mense wat u deur hierdie tyd gedra het, gehelp het en gelei het. En Here, help dat ons hierdie afkondigings ook binnend saam met u deurpraat. Dankie vir u liefde. Amen. Daar is hy, 'n pragtige dag verder, Cassie, en vir julle verder ook. Vir jou ook, David, en 'n geseënde naweek. Geniet dit. Baie dankie. Goed gaan met julle.